groet jou by vrou van uitnemendheid. Dankie dat jy ingeskakel het. Dit is so voorreg dat jy deel is van ons en is my so opgewonde hoe die vroue reg oor Suid-Afrika opstaan en julle weet ek sê altyd die vrou is die hartklop van haar huis. Vader gaan nooit sy orde in die huis verander nie. Die man is die hoof, maar die vrou is die hartklop. En wat doen die hart? Hy gee lewe deur die hele liggaam. En dis wat ons vroue doen. Ons vroue is geroep om te bid en ook aan hierdie laaste herlewing. Ek gaan bietjie eendag daaroor gesels, geboorte te gee wat Vader op hierdie aarde wil doen. Maar die afgelope 2 weke kuier Wendy by ons en ek het haar so ontsettend geniet. 'n Vrou wat gesalf is, 'n vrou wat hardloop met haar passie. Maar voor ek weer aan met haar gaan gesels vanmôre, sê Jakobus 1 vers 27, reine en onbesmette godsdiens voor God en die Vader is dit, om wees en wederwees in hulle verdrukking te besoek en jou vlekloos te bewaar van die wêreld. Ons het Wendy se getuienis gehoor, hoe sy pad met Vader begin stap het, hoe sy die dwelmverslaafdes help, maar dis nie al nie, julle, hierdie vrou is gesalf, en ek kon net ook haar getuienis hoor, ek en Gerry net sê, wow, wat 'n ongelooflike vrou is dit, en is ongelukkig nou die laaste week, wat sy saam met ons kuier. Wendy, so welkom weer by ons. Baie dankie, baie welkom, ek voel baie welkom. Ja, dit was so wonderlik om saam met jou te kuier. Is lekker. Hoorie Wendy, kom ons gesels bietjie. Jy die dwelmverslaafdes, jy die ou mensies nog net so aangeraak. Maar daar's nog iets wat jy doen. Jy noem dit die disasterbank. Kom ons gesels bietjie daaroor. Ja, die disasterbank het alles begin by so 'n jaar of 2, 3 terug. Was daar so 'n groot vuur wat uitgebreek het in die Helderberg en in Laurenspas, ja, in die omliggende plase daar. En dit is waar alles gebeur het, ja, maar ooit was daai dag, was ek aangestel as die een wat in die kombuis moet voorsien dat die fireman, die brandweermanne. Ja, die brandweermanne moet kos voorsien word en ek moes gesien het in die kombuis gewerk het en alles wat ingekom het, dat dit reg gehanteer word en reg beheer word. En dit is waar my passie ingekom het vir dit. En oor die Helderbergse mense was fenomenaal. Daar was kosse gekry geweest, daar was apteke wat oordruppels gegee het. Ons het massagepales gehad vir die brandweermanne, ons het kosse gehad, ons het bouw aan chocolates gehad, ons het water gehad, die rou ijsers geskenk, baie winkels, baie goed geweest, baie fenomenaal geweest. En daar was nie eintlik mense wat klere nodig gehad het by daai spesifieke brand nie, want daar was eintlik net 'n kleerling gesinnetjie wat sy huisie, ek dink hulle het gewerk by van die mense, en net daai mense se goedjies het gebrand. Maar daar het baie goed gekom. En natuurlijk was dit mos nou nie my afdeling nie. So ek het nie beheer gehad oor daai goed nie. Ek het beheer gehad oor die kosse en al so meer vir die brandweermanne. Dit was my werk. En op daai spesifieke tyd. En toe nie te lank na dat die brande 'n klomp huise in Laurenspas af. En ek dink, Here, wat gaan ons doen? Ja. Dis mense die huise, soos wat die vyand moes nou maar is, hy laat alle goed in die nagte gebeur. En daar is daar mos nou nie goeders wat 'n mens kan gee nie. Ja man, ek besluit toe saam met die AO van Rensburg, daar by ons local polisiestasie. Hy werk saam met my in al my programme, selfs met die dwelmverslaafdes ook. En hy help toe vir my om klere by mekaar te maak. Ons maak klere by mekaar, bedde goed, huis goed, enige ding. So wanneer daar 'n huis afbrand, is Wendy die ene wat moet na my bankie toe gaan. Hy sit net langs aan die polisiestasie. Gaan ek na my bankie toe en ek gaan haal daar uit. Daar's altyd vir almal 'n klere ding, paar skoene, 'n pot, 'n pan, 'n huisdingetjie. Ek het altyd goed is daar so. En ja, dit is fenomenaal. Ons hou nooit op om daai versameling te stop nie, want as die huise brand is dit so 3, 4 huisgesinne wat onderdeur lê en dan loop die bankies so 'n bietjie leeg en dan moet ek nou maar weer voor begin om in te samel, maar die Here is goed. Ja, die Here is goed. So dit is een van my ook passievolle goedjies wat ek daar doen, is om te sien dat my gemeenskap nooit agterbly
met niks nie. Dit is dan wonderlik, Wendy. Maar kom ek sê vir jou, as jy nie hierdie vure in Kaap beleef het nie, dan kan jy dit vir niemand beskryf nie. Die eerste keer toe daai vuur hier oor die berg kom, dit lyk regtig of daai vlamme aan die hemel raak, hè? Ja. Dit is fenomenaal, want ek onthou hier by ons ook die 3 huise, 2 onder my en 1 bokant my, en dit is net verskriklik, mense. Jy kan dit vir iemand beskryf hoe vinnig daai brand deur daai huise hardloop, dat daar in sekondes niks van daai huise oorbly nie. Maar dis eintlik wonderlik hoe Vader vir jou voorsien, Wendy, hè? Ja. Ek kom nooit tekort nie. Weet jy, maar as daar dis awesome. As daar 'n huis brand nou in St. Laurenspaas, dan is ek reg. Ek is soos God maak so dat ek altyd 'n stap voor is vir die vyand. Ja, amen. Ek sê vir my ma gister, vra ek van my ma, sy is 83 jaar oud. Ek sê van mami, kan 'n mens nou so 'n blue-eye girl wees van die Here soos ek? Ek dink ek is 'n uitverkorene. Ek dink ek is een van die Here se gunstelings, want ek is altyd net 'n stap voor. Die vyand dink hy gaan nou vir ons laat in 'n posisie waar, ons kyk waar sy, dan is ek altyd reg. Ek is altyd reg vir alles. Maar dis die Here. Dis die Here. Dis wat ek sê. Awesome. Kom ek sê vir jou, as ek altyd so aan sy grootheid dink, ek dink baie kere waar jy 'n stap voor is en sy blue-eyed girl is, jy vertrou hom daarvoor. Jy glo, want die woord van die Here sê sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. En jy glo, Vader, u goedheid is daar vir my, u manifesterende goedheid, en ek gaan daarvan gebruik maak, en nie net vir my nie, maar almal om my. Is dit nie awesome nie? Ja, jy weet, Elma, ek het op 'n punt in die kerk daar 'n profesie oor my uitgegaan, deur 'n pastoor Bali, ek dink hy's van Saldanha. En die man het gesê, hy sien vir my, hy vra in die kerk, is daar iemand wat hierdie soort werk doen? En ek staan op, want die hele kerk weet toe nou mos, Wendy, dis jy. En ek staan toe op, en hy sê vir my, hy sien die klomp kospotte rondom my, en die voorsiening. Hy sê, maar hy wil vir my sê, onthou, dit is nie joune nie. Dit is nie joune nie, dit is die mense rondom jou, almal rondom jou wat dit nodig het. En elke keer, dit is soos wat die man sê, en ek hou vas by dit, dit is nie joune nie. As daar 'n ding in my huis kom, as Elma miskien vanaand daar 'n pakkie bring, en die sit dit daar neer, môreoggend is daar iemand, Auntie Wendy nie vir my, dit het daar gebeur, ek markeer dit, prys God, dan is daar altyd klaar voorsien. Voorsiening, dit is hoekom ek sê, die Here maak so, dat daar altyd is ek voor vir iets. Dis awesome, ek dink altyd wat iemand gesê het, die Here seën jou, omdat hy iemand anders in gedagtes het, om geseën te word. Kom ons gesels bietjie, jy werk nie net met die disasterbanke, met die dwelmsverslaafde nie, maar ook met kindertjies, wat abuse en gemolesteer word, Wendy. Ja, maar omdat ek, soos ek vroeër gesê het, my mensies wat in my groep is, omdat hulle dwelm en tik verslaaf. Tik is 'n baie lelike drak. Hy maak van jou 'n monster, daai ding. En ek het nou 'n ondervinding van die mense met wie ek werk. Jou kinders word geneglect, jou kinders, jy slaan die kind. Eintlik mishandel. Eintlik mishandel, dit is 'n goeie woord. Baie van ons kinders word mishandel daar in St. Laurenspaas deur die ouers, omdat die ouers op die drak is. Dan, dit is vir my die swaarste ding om te doen. Dan moet ek nou by die welsyn inkom. En ek moet nou met die welsyn werk. Ek werk baie nou met die welsyn. Daar is so 'n ander vroukie in St. Laurenspaas, haar naam, ons noem haar sommer Minkie. Ek en sy werk ook Eye on the Child. En dit is waar die kindertjies inkom. So ons is die hele tyd, is ons oë op kinders gerig. Baie van ons kinders word mishandel, kinders word seksueel gemolesteer. Ja, en dan kom daar nou tye waar ek die kinders moet wegneem van die ouers af, want die ouers is so in die verslawing in verval. Hulle kan nie die kinders voorsorg nie. Die kinders se oppaie geld word dan nou gebruik om jou tikskuld te betaal en al so meer. En dit is vir my een van die swaarste dinge om te doen. En ek laat my altyd Pastor Clemens vir my bid, of Pastor Stefanie. Ek stuur vir hulle so af en toe 'n boodskapie, ek moet nou weer 'n kind wegneem. En Here help my, dat die Here bid vir my, die Here my sterk maak.
Want op die ouend is dit vir die kind se onthaalwe. Ja. Die woord van die Here leer my ook verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. So elke keer ons moet almal 'n kind word. Dit sit ek altyd in my gedagte wanneer ek 'n kind moet wegneem of laat wegneem van die welsyn. Maar wat ek doen is, in die verlede het die welsyn kinders weggevat en baie ver van die ouers af. En byvoorbeeld een van my mensies in my groep, sy kind is al vir klomp jare in Koopman. En die kind is so vervreemd van sy ma en die ma van hom. En ek het so bewerk, omdat sy in my groep is, dan gaan ek saam met haar, ons gaan besoek die kind. Want ek wil hê die band moet sterker word. Want hierdie ma is on the road to recovery. Sy is besig om skoon te kom en dan wil ek julle verenig. Maar nou wil ek nou eers gou vir julle bymekaar bring, want die tydperk was te lank. En nou kom jy daar, nou die kind weet jy om die ma te hanteer, die ma weet jy om die kind te hanteer. Dit was vir my die ergste. Dit was die ergste ding. En ons loop weg. Ons klim uit by die kar en daar sit die kind. Die ma weet nie wat is die next step, want sy weet nie. Sy weet nie, ken die kind my nog nie. En die kind was gemolesteer, seksueel gemolesteer. En Elma, en nou moet ek vir haar sê, Sissa, dis hier wat jy die kind nou moet gaan omhels, gee vir hom 'n drukkie, sê vir hom is lief vir hom, sulke tipe goedjies. En dan is die kind nou so bietjie, jy weet, wat sê ek? Ja. En dan is dat ons huis toe gaan, was vir my die ergste. Dis nou die eerste keer wat ons daar gaan besoek het. En loop ons om die draai en sy sê vir my, o Here, aan Wendy, wat het ek gedoen? Wat het ek gedoen? Hoe gaan ek ooit weer my kind by my kry? En ja, maar ek het maar so met die welsyn gewerk, ek kry nou die kind skoolvakansies, ek sit nou nog nie die kind by die ma nie, maar ons het die ma se tannie waarna toe ek die kind laat kom, dit is iets om mee te begin, net om die gaping weer toe te maak en weer gewoon te raak aan mekaar, ma en kind. En so dit is tipe goedjies wat ek doen, as ek sien die kinders word nie goed behandel nie, haal ek die kinders uit en ek sit die kinders by Minkies, soos ek vroeër my staatmaker vrou daai, ek kan altyd 'n kind by haar huis gaan neersit. So om safe haven. Ek noem haar huis omdat die safe haven, want dit is 'n veilige huis vir die kindertjies wat ek weg laat neem, totdat die ma nou gerehabiliteer is, en dan sorg ek dat die kinders weer by die ma uitkom. Die rede hoekom ek die kinders nie uit die paas uitvat nie, of uit die plek uit nie, ek hou nie van die vervreemdheid van die ma en die kind nie. Ek wil daarom hê, terwyl ons op die proses van genesing is met die verlossing van die drugs, terwyl die Here daar met die ouer werk, wil ek graag hê die ouer moet so af en toe na Minkie toe gaan vra vir haar, hoor, kan ek vanaand help om die kind te bad nie, kan ek vanaand die kind voer nie, kan ek haar môre skool toe vat, sulke tipe goedjies. Dit is hoekom ek die kinders liewer in die Salarispas laat bly, as om hulle uit te as om hulle weg te vat. Ja, want die mamas het ook nie vervoer nie. Ja, dis die ding. Dit is die ding. Dis ongelooflik awesome. Hoorie, maar baie kere, ek het nou maar met berading, en ek doen dit nou op 'n ander vlak as wat julle doen, nie op 'n ander vlakkie, maar ek bedoel, die manier, werk met ander tipe mensies, maar daai ma glo gewoonlik nie dat daai kind gemolesteer is. Ja. Sit jy ook, sukkel jy ook met dit, Wendy? Ek sit met dit, hulle voel dat daar niks verkeerd is in die huis nie. Hulle voel dat, veral skies wanneer dit die pa is, of mense baie naby aan die kind. Ja, want weet jy, maar nou kom ek daar, mense kom bring ons nou vir jou die nuus, en dan gaan jy nou daar aanklop, en dan wil ek nou weet, hallo, het julle kinders, waar is die kinders, hoe gaan dit hier, is kinders gelukkig, waar is die kind, so. En dan, omdat ek baie reguit mens is, soms jy nie tot goede nie, soms het ek nie 'n keuse nie. Ek is baie reguit, ek sal sommer ingaan, en vernaam as die ouers die kinders van my weghou, dan gaan ek die kind hou, daar binne in die kamer. Verstaan jy? Ek gaan hy kind ondersoek, voor jou, wat die ouer is. So, en ek vat altyd van Minkie saam, sy doen ons nou, ons eye on the child, so ek en sy werk baie close met dat mans wil nie altyd herken wat die man
as dit miskien in daai geval is dat die man die kind gemolesteer seksueel of aanranding, dat die kind sulke goed oorkom nie. Ons wil altyd net so toesmeer. Ja, so onder die mat invee. Onder die mat invee. En dit is vir my baie seer saak daai. Want eerlikheid is 'n mens dink hoe beskermend ons ouers teenoor ons was. Ja. Ja, maar dan mag ons ouers was baie streng met ons, maar baie beskermend ook. En my mensies daar bo by my, ek dink hulle ken lekker die verskil tussen wat is, as ek nou praat van aanranding, wat is verkeerd en wat is reg nie. Jy haal sommer jou tik frustrasie op die kind uit. Jy het nou nie geld om te koop nie. Jy het heel nag wakker gewees, want kyk as hulle tik, is hulle heel nag wakker, dan slaap hulle deur die dag. Nou moet die kind mos wakker wees, verstaan? Nou moet hy kind glad nie lastig wees. Nou klap jy sommer en jy trap sommer uit die pad uit en al so meer. En as die kinders kos soek, en nou jy nie voorsiening, of jy het nie, want jy nou geld uitgerook, nou haal jy daai goed op die kind uit. Die kinders mag nie eers honger sê nie. Dit is hoe dit daar gaan. En dit is hoekom ek en Minkie nou maar saamwerk en kossies vir die kinders gee en ek sorg altyd met die bietjie wat ek kry vir my dwelmverslaafdes, dat ek vir Minkie daarvan gee, want sy sê ek kan enige tyd 'n kind vat van 'n mens af en by daai dierbare vroukie gaan neersit. Dit is vir my die mees fenomenaalste mens, en is net ons twee wat baie close werk met sulke soort goed. Want ek dink net ons twee is geestelik aan mekaar gesit om hierdie seer. Dit is die ander ding wat ek vir Elma gou wil sê. Die Here gee vir jou hierdie werk, nee, dan laat God jou of Jesus jou voel wat daai mens voel. Ja, daai emosie. Dit is seer. Dit is seer. Somtye dan moet ek nou weer 'n pilletjie onder my tong gaan sit en net gaan lê. As jy na alles moet hoor, want dit is emosioneel uitputtend. Vir al die ellende. Die ellende is ons soek dit nie. Ons soek dit nie. Jy weet, Wendy, terwyl jy so praat, nou die dag, toe bring iemand 'n kind hier by my ook aan, wat van 4 af deur die stiefpa gemolesteer word tot 17. En hulle sê toe vir my, sy's in rebellie, sy wil nie vergewe nie, en toe daai kind hier inkom, ek sal nooit vergeet nie, is die eerste keer wat ek so bedien in berading, ek het al gekyk en ek het net begin huil, en sy het begin huil, en toe ek al by Gerrie bring, hy het gehuil, dat ek sy gesig moes afvee, en dit was eintlik so ongelooflik, hoe Heilige Gees daai dogtertjie terugvat, en haar begin genees, dat ons staan en aanskou hoe hy dit doen. Wonderlik. En ons het, ek het geen kennis nie. Wonderlik. Daar het ek besef hoe nodig ons die teenwoordigheid van die Gees het, want dis net hy, want as jy nie deur dit kom nie, en dit beleef het nie, dan verstaan jy dit nie. En ek kon net saam met haar basies, haar emosies deurhuil, en die vernedering, want onder andere toe sê hulle vir my, sy wil ook nie vergewe nie. Dit was nie dit. Dit was nie dat sy nie wil vergewe nie. Weet jy, jy is so seer en so stikkend, jy kan nie vergewe. Voor Heilige Gees nie, daai seer heel gemaak het nie. En toe hy klaar met haar gewerk het, toe hy lig, kyk sy my en sy sê, Tannie, ek wil vergewe. Prys die Here. Wendy, dit was ongelooflik. Prys die Here. Ja, man, ek dink dit is hoekom, dit is soos Elma sê daar, as ons nie daardeur gaan nie, sal ons nie die seer ken nie. En ek dink dit is hoekom die Here my laat voel, hoe seer dit is wat hulle dra, sodat ek, net soos wat Jesus was, hy het op die aarde kom woon, saam met ons, om sympathie te kan hê en gevoel te hê met alles wat ons deurgaan. Daai compassion, want ek sê altyd, 'n kind het nie gevra om daar te wees nie. 'n kind rarig, 'n kind het nie gevra nie, en ek dink as 'n kind 'n keuse gehad het, sou hy vir hom dwelmverslaafde ouers gekies het. Dis waar, En ek sê ook altyd, mense, ek het ook 'n passie vir dwelmverslaafdes of alkoholverslaafdes, want ek glo, as jy die eerste sigaret gerook het, en jy het geweet waar sou dit eindig, sou jy dit nooit gedoen het. Is ek verkeerd, Wendy? Nee, jy is op dit is doodreg. Weet jy, in my, toe ek nog baie jong was, het ek gerook, en dit was die oorsaak van my hartaanval. Ten spyte van die feit dat ons in ons familie rheumatic heart disease ding het, maar rook het
was die grootste nadeel vir my. En as ek vandag ons kykers kan bemoedig en kan sê, as u moenie, los die sigaretjie en maak dood. Genade van die Here het my nog gehou, maar en 'n kans gegee, 'n goddelike genade kans. Ek is so bly het jou 'n kans gegee, want dit was my voorreg om saam met jou te kuier en Wendy, regtig van vroue van uitnemendheid af, kan ek vanoggend sê, jy's 'n vrou van uitnemendheid. En mag jy regtig gaan van heerlikheid tot heerlikheid in Laurie's pas. Mag jy die manifesterende krag van Jesus sien met die mensies wat jy werk en ek profeteer oor jou meer suksesstories. Oor jou in die Here, meer suksesstories in Laurie's pas. Wil jy nie vir ons vir 'n laaste keer bid nie asseblief? Ja, amen. Vader van genade, Here baie dankie Here, ons het aan die einde gekom van hierdie sessies. Here, dankie dat u vir ons 'n geleentheid geskep het, my koning. Here, om hierdie goedjies oor te kan praat. Ek weet, Here, u woord sê dat ons getuienis, Here, 'n siel na u toe kan bring. En vanmôre is die begeerte van my hart, Here, alles wat ek doen, Here, alles u sin, Here, alles oor u, niks deur my nie, Here, want sonder u, Here, is ek niemand. En is ek niks, Here, maar dankie dat u my gekies het, Here, om die werk te kan doen. Here, ek kom bid, Vader van genade, ons kindertjies daar buite. Ek kom bid, Here, dat u hulle sal seën, dat u hulle sal toemaak met die bloed van Jesus Christus. Ek kom, Vader, in hierdie uur, Here, waar dit ook mag op hierdie uur mag gebeur. Here, teen elke mishandeling, Here, elke verslawende gees, Here, elke kind, Here, wat vanmôre, Here, gebuk staan, halleluja, Here, deur aanranding, deur verkrachting, Here, ek kom breek daar die werke van die vyand in die naam van Jesus, Here, ek stuur hom na die uithoeke van die aarde, Here, en die woord sê vanmôre wat ons op die aarde vasmaak, halleluja, is in die hemel gebonde, Here, en wat ons op die aarde losmaak, my koning, is in die hemel ontbonde, en vanmôre, Here, kom maak ek los die vrede, Here, die liefde van Jesus onder ons mensdom, want ek glo, Here, as ons die liefde van u het, Here, sal al die ander dinge vir ons bygevoeg word. Here, en ek eer u vanmôre, ek aanbid u vir die grootheid, Here, in Jesus naam. Amen en amen. Amen. Dankie Wendy, dit was awesome. Dankie dat julle ingeskakel het en mag regtig die 3 weke wat Wendy by ons gekuier het, hierdie ongelooflike vrou vir jou 'n inspirasie wees om jou passie te ontdek. Soek hom. Moenie dink ek moet weggaan oor see of na ander lande nie. In jou gemeenskap maak 'n verskil in die krag van die koning van die konings. Groet jou tot volgende week. Totsiens.